You're live. Goeienaand, burgers, sorgies en vrienden. Jy het julle welkom bij ons beeldgreep reeks oor voorsorg hier in die klein dorpie Okahanya in die middel van Namibië uit. My naam is Charles Kutsie, vir julle wat my nog nie ken nie. En ons is vanavond weer bezig met een van jullie opkijkvideo's met de camera wat redelijk hoog gestel is om mooi af te kijken oor wat hier op die tafel aangaan. Ons het verlede week so'n bietjie getoets. Ons vertoets het nou weer. En vandag gaan ons praat oor die grypsak. En alhoewel ons nie ons hele grypsak gaan uitpak vanavond nie, want baie eenvoudig, jy kan die beeldgreep reeks onder voorsorg gaan kyk. Daar is twee beeldgrepe, grypsak 1, grypsak 2, wat nou meer in diepte ingaan wat in die grypsak is. Maar ons gaan vanavond net so'n bietjie breedvoerig gesels, en ons gaan julle vraag antwoord. So ons sal stadig aan alle meer en meer op die proces aangaan, om vir julle maar goed is te wys, en nie concentreer om julle vraag te antwoord, as daar vraag is. Kom ons begin net deur ons hoofde te buig. Ons God en Vader, ons volk, sit al hoe meer elke dag in die knyp. Daar is al hoe meer en meer van ons volksgenoot en ons burgers, ons vriende, wat zwaar kry, o Heere. Ons smeek u dit, o Heere. Hou hierdie mense en hulle families vas in die veilige hande, o Heere. Gee ons elke dag ons dagelikse brood, nie om het ons verdien nie, o Heere, maar slegs het u ongelooflike groot genade uit, o Heere. Help ons, lei ons, behoed te bewaar ons, o Heere, en help dat ons in hierdie donker wereld, die lig, elke dag kan het skyn, en dat het sal wees tot die ere verheerliking van die naam. Amen. Burger, sorgies vrienden, kom ons kyk gauw. Grypsak. Maar voor ek by die grypsak kom, gepraat in, hierdie is rechtstreeks 2, wat gaan oor die grypsak, maar dit is een heruitsending. Die vorige keer is ons van YouTube gegooi, omdat ons moontlik bemarking gedoen het oor sekere produkte wat hulle herken het en daarom ons afgegooi het. So hierdie is een heruitsending en ons het verlede week rechtstreeks 6 gedoen en in rechtstreeks 6 het ons het gehandel oor die kospakkies en vandag gaan ons dan nie oor die kospakkies praat nie, ons gaan oor die grypsak praat, maar as het redelike tyd binnen die grypsak periode wat ons gepraat het, oor die kospakkies het oor grypsakke gepraat. So, ek wil net vandag dan net so begin gou oor die kospakkies. Verskillende van ons volksgenote het sekere baie interessante bedrywighede en vermoens, soos bijvoorbeeld, hierdie is een ou schnapsie, wat dan nou gemaakt word, dier van ons lede, hulle brou ook bier, iets wat ek baie graag een beeldgreep wil maak in een toetsproces, maar nou ja, dit dagelaat, ek wil net sê, vir die lid van ons wat het maak, is baie lekker, ek hoop is wetlik, ons het verlede week met julle gepraat oor ons kos. Ons het gesê dat in die reeks wat ons doen, het ons verskillende voedsels getoets en verskillende pakke, ek mag nie hulle name sê nie, want dis kom ons laatste keer afgegooi is, maar as make van New Zealand af en as make gewees van Suid-Afrika wat ons getoets het. En ons het gesê, ons is bezig om ons eie een te ontwikkel. Mense, nou moet julle aandag gee. Hier is hy. En ek weet, dis baie moeilik om te sien, maar jy sal my nie glo nie, in my hand hou ek een ete vir 2. Hierdie dingetjie weeg so 180 gram. En is een ete vir 2. Ek het getoets, van die begin proces het ons van die eerste al getoets, ek het hierdie week wat nou voorbij is, die nietste is getoets, en die verpakking is daar, hier is een etiket op met ons embleem, julle sal nie mooi kan sien nie, maar daar is een mooie SWL, Suid-Weslanders, mooie SWL embleem hier op. Hierdie instructie specifiek is in Afrikaans, so my burgers kan vir 'n slag iets in hulle eie taal lees.
Hulle proe lekker. Ons is bezig om verschillende geuren te ontwikkelen, verschillende smaken en texturen. So, daar is een toetsfase. Maar, dit is al reeds beschikbaar voor 60 Namibiese dollar, eten voor twee. En hierdie ding kan hou 2, 3, 4, 5, 6 jaar. Ongelooflijk. Dis eten wat je rehydreer, wat je in water gooi, en dan swel hy op, en dan kook je, en dan eet je, alhoewel hy redelijk gaar is. Dis nie die noedels hierin wat nie gaar is, die rest is eindelijk al klaar gaar. En hier is, mense, hier is sampioene in, hier is wortels in. Hier is een klomp groen goed in, wat ek nie hulle navel wil sê nie, maar hier is regte vleis in, en ek dink dis die belangrikste ding, hier is regte vleis in. Smakelike ete. 60 Namibiese dollar vir hierdie pakkie mense, staan in die rij, want die goed gaan van die rak af, so soetkoek. Waar kan jy hom kry? Wel, by Chris en Minkie, vir julle wat deel is van die Suidweslanders gemeenskap, jy kan by Chris en Minkie kry, as daar van julle buiten die Suidweslanders is, kan julle by www.suidweslanders.com op die webwerf opgaan, op die agterste blad, kontak ons, tik hare, jy kan of 'n aansoekvorm invul om die produk te kry, of jy kan net vir ons 'n nota stuur en sê, asseblief, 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 ek soek SWL se freeze-dried voedselpakkie. Maar, bos, kos, ek weet nie, ons moet nog bezig om 'n naam uit te werk hiervoor. Maar is baie belangrik, kry dit, alternatief kan jy 'n e-post stuur na Suidweslanders, dit is suidweslanders@gmail.com. Al die van die e-posse gaan by die adminbureau opeindig, en die adminbureau sal vir Chris en vir Minkie verwittig van julle aansoek, en hulle sal dan vir julle kontak, en dan kan julle koop. So, eerste geer is uit, koop hom, proe hom, gee jou mening. Ek het al 'n klomp van hierdie etes getoets, en hierdie is definitief 'n treffer. Ek het niks te doen gehad met die voorbereiding hiervan die anderste as om my opinie te gee en dit te toets, soos wat ek 'n klomp goeders toets. Maar Chris, Minkie, ek kon nie glo nie. Toe ek hierdie ding in 'n pot gooi, en ek sien vir julle wat die foto's gesien het op die groep, toe ek hierdie goed in 'n pot gooi en het swel uit, en daar voor my lê regte ete. Ongelooflik. Grypsak. O, nie so terloops, moet nie vergeet hier, my goeie vriend, Wynand de Tooi, sy boeke, kyk sy video's in die oggend op YouTube, en dan anderste, koop sy boeke, baie goeie boeke. So, is daar al vraag oor die grypsak? Nog niks nie, ongelooflik kan het waar wees. So, in plaas daarvan, dat ek oor my hele grypsak gaan praat, of my vrouse grypsak, jy sal natuurlijk sien, kyk hoe klein is myne, kyk hoe groot is my vrouse grypsak, en dis net haar vanity. Die ander goed kom nog. Ok, maar, ek het 'n dagsak, en behalwe vir die watersakkie wat hier voor staan, die waterborreltjie, draag hierdie sakkie permanent op my, vir julle wat my ken, vir julle wat my sien, sal altyd vir my sien, met hierdie sakkie, en deur vra mense vir my, wat is in jou knap sak. Dit is nie handsak, dit is 'n knap sak. Fokus. Ok. So, ek gaan vandag vir julle wys wat 'n geheimenis het dwel hier rond in hierdie knap sak van my. Die knap sak is 'n verkleiner weergawe van jou grypsak. Hoe meer kennis jy het, hoe kleiner raak jou grypsak. Jy het letterlik, ek wil amper vir sê, 'n goeie paar loopskoene, 'n bottel water, 'n filtreersisteem, in 'n punt 2-2 nodig om te oorleef. En as jy moet, as jy regtig waar moet, vat jou vrou saam. Ok, kinders is 'n lopende opsie. Ja, vir die mense wat gevra het of hulle skoonmaas mag saamvat, ek is hartseer om te sê, maar ja, jy mag, gelukkig het ek 'n oulike skoonma, sy is fantasties, so stryd tussen wie eerste plek kry, my skoonma of my vrou, nee, ek sport net, goeie skoonma, vat hom maar saam. Enige vraag sover, niks nie? Yep. Yep, wie is 'n vraag? Dit is interessant, Ian.
Hoeveel water sal jy voorstel om in 'n grypsak te sit? Niks nie, dit sal uitlek. Gebruik 'n waterbottel om jou water in te sit. hoeveel water moet jy saamvat? Ek wil net gou 'n bietjie spring. Ons werk, daar's die reëls van 3. En die reëls van 3 is 'n verskillende baie belangrike oorlewingskonsep. Dit is jy kan 3 minute sonder suurstof lewe. Jy kan 3 ure lewe sonder skuiling en die skuiling is 'n konsep wat 'n ou bietjie later sal bietjie meer oor ingaan en dan 3 dae sonder water en dan sê hulle 3 weke sonder kos. Party mense lyk dit mekaar langer sonder kos lewe, maar 3 weke effektief. Hoeveel water moet jy saamvat? Persoonlik voel ek dat jy omtrent moet uitwerk op tussen 1 en 2 liters water vir 'n dag. Hoe beskikbaar water op die roete is wat jy stap, gaan 'n groot bepaling wees. Ek sal sê jou minimum moet wees 1 liter water per persoon per dag, gemaklik 2. Gelukkig in Namibië het ons gereedelik baie plase en plase het windpompe of poste, water is baie beskikbaar. Daarom koop 'n life straw wat jy mee water kan uitsuig. Direk in die dam uit, hy filtreer maar gaan nou vir julle wys hier's een hier binne in. Of waterpille. Koop waterpille. Kook jou water, gooi waterpille in, gebruik 'n life straw. Dis die goed wat ek sal sê. En ek dink as jy in die middel van die Kalahari is, mag jy miskien meer water moet saamvat as wat jy in 'n area sit, sê net maar soos Grootfontein waar daar meer water is. Maar minimum van 'n liter 'n dag is gemaklik met 2 liter op 'n dag. Onthou net 'n liter water is 1 kilogram. So elke liter water wat jy saamvat is 1 kilogram en dit bring my by die gewig van jou sak. Laas week het ons gevra hoeveel gewig kan jy saamvat? Daar is 'n voorgeskrewe gewig wat sê dat 20% van jou liggaamsgewig. So as jy 100 kg weeg, kan jy 20 kg vat. As jy 60 kg weeg, dan kan jy 12 kg saam met jou dra, dis nou vir 'n vrou. Maar dit hang af van hoe fiks jy is en dit hang af van die tipe sak wat jy het. As jy 'n goeie sak het met 'n 3-punt draagkragpunt wat jy op jou skouers dra en jy op jou heupe dra en jy die gewig terwyl jy stap kan skuif, kan jy meer gewig dra. As jy 'n bietjie meer fikser is, kan jy meer gewig dra. As jy jou sak regpak, kan jy meer gewig dra. As jy onfiks is, kan jy minder gewig dra. As jy beplan om verder te stap, minder gewig. As jy korter in te stap, meer gewig. Maar die praktiese toets is, begin jou sak pak met wat jy dink jy wil saamvat. Sit daai sak op jou rug en gaan stap 5 kilometer. Jy help jy stap om jou huis nie, want jy gaan nog nie moeg wees nie. Die eerste kilometer is die dra van jou sak 'n lied en jy is opgewonde in die proses waarmee jy besig is. Dis hier by kilometer wat het ek kan gee rondom jou grypsak is. Begin net 'n grypsak. Begin hom net. Maak nie saak hoe verkeerd hy is nie, begin hom. En dink aan die reëls van 3. 3 minute sonder suurstof, 3 ure sonder beskerming of veiligheid woord is my kop uit. 3 dae sonder water en 3 weke sonder kos. So mense, kos is die laaste ding wat jy moet pak. Ek begin by 'n dagsakkie wat ek stap en hierdie dagsakkie in teorie kan ek aan hierdie dagsakkie aan die lewe by vir 'n redelike lang tyd. Saam met my waterbottel. As jy jou sak begin pak. Wat se sak? Die sak wat jy het. Begin met die sak wat jy het en pak in om die goed wat jy het. Dis waar jy begin. En dan, soos wat jy geld het en vermoë het en tyd het, verbeter jy jou sak. Mense, ons is nie in 'n modekompetisie nie. As jy opdaag met 'n Okahanya Spar winkelsak, en daarin is die nodige goed, is ons gelukkig. Jy gaan nie so 'n bietjie sukkel om die sak te dra want jou handjie gaan later lam raak, maar dis beter as niks. So begin net brei uit vir beter. Vra kan ek maar aangaan. OK, so. So vinnig hierdie is my sakkie en ek gaan maar stadig idee vir julle wat wil sien. Die eerste ding wat ek altyd saamvat is mense vat 'n hoed saam.
Een hoed is een ongelooflijke belangrijke ding. Moet hem nie by huis los nie. Klip hom in jou sak, vat hom saam. Voor ek binnen my sak kom, kom ek gee my waterborrel. Mense, vat vir jou een waterborrel saam. En jy kan een waterborrel vat in verskillende maniere. Hier is die ou Weermacht waterbottels. Hy is donker, so die water kry nie son nie. Hierdie grypsak van my het een blaas, een bladder in, wat jy vol water gooi en jy stap, kan jy drink. Daar is nog een manier. Ek sê altyd, probeer altyd twee waterkanne hê, wat ons verwys na skoon water en vuil water. Jy wil altyd jou water vol maak, jy wil altyd jou water vol maak, jou vuil waterkan wil jy altyd vol maak, sodra jy op 'n plek kom, wat jy kan water skep, skep water. Sodra jy in 'n plek kom, wat jy die water kan filtreer, kook en skoon maak, en het oorgooi in die ander bottel, doen dit. Wat, ek sien ons, jy kan jy nie goed nou die is daar ook nou weer koop, as jy die nieuwe bottels koop, wat nie een fire bucket in het nie, kan jy nou die is daar die fire buckets loskoop, hier is nog die ou Weermacht fire buckets, maar dis maar net binnen in het, iets om jy te kook, wat jou bottel het, binnen in pas. So, dit is een goeie ding om te hê. As jy waterbottels koop, mense, raad van my, moenie 'n plastiek waterbottel koop nie. Daai water val. Ek het soveel mense wat staptogte gedoen het en so, as daai waterbottel val, ka-ching, waterbottel afgeskryf, water weg, en jy het verloor. Koop, as jy dan 'n type van 'n regop waterbottel koop, koop hun, een van die staal waterbottels, as jy niks anders het nie, en jy het een van die stainless steel of staal koffieflesse, vat hom saam. Net nie die ou koffie, plastiek koffieflesse met die glas binnen nie, uit die selfe probleem. Maar, een metaal, een van die metaal waterborrels wat jy koop, kan jy net so op die vuur sit en jy kan water kook op hom. Dit is een baie belangrike ding. Kom ons begin hier by, kom ons begin voor. Voor is by die kantsakkies kom. Beersie, mense, vat, maak seker jy het altyd kontant op jou. Maak seker altyd jy het identifikasie op jou of jy het gesertifiseerde afdrukke van jou sertifikasie by jou. Dis nou as jy oulike vrou het, dan bring sy jou sulke goed. Hier is nou die type van die ding wat jy kan gebruik, stainless steel, en jy kan hom op die ding sit in water kook in hom, nie die spesifieke een nie, maar hy lyk so type van ding. Ok, so, een beersie, maak seker identifikasie, as die stoelgang die waaier tref, en jy moet vlug, en jy kom by een punt, wat jy ergens met jy moet gaan, lughawe, hawe of iets, gaan hulle identifikasie van jou soek, so maak seker, jy het iets wat sê wie jy is. Kontant, almal sal altyd weer sê, vat kontant saam. Flitsie, en mense, moet nie jouself bluf nie, jy gaan nie, moet nie rondklip in die nacht met jou flits nie, jou flits is om te kyk of daar iets is en om af te sê, dis dit, moet nie in die nacht rondklip met jou flits nie. Jou selfoon aan die begin maak ook een flits, totdat jy uiteindelik sy batterijpap is, jy gaan nie af van die kan bel nie, maar hy sal tenminste werk ook as een flits, vat altyd touw saam per akkoord of iets. Jy kan klomp goed met doen. Hierdie is hand sanitizer. Nou, dit is een ongelooflike belangrike ding ook om saam te vat, want jy kan vinnig jou hande was. Hygiëne, siektes, een van jou grootste probleem gaan wees diarrea, een of ander siektes, mense, onthou net, as ons by een punt kom wat jy nie meer antibiotika kan gebruik nie, kan een sny op jou vinger veroorsaak dat jy jou arm verloor of jou lewe verloor. Die woord, vat die Bybel saam met jou. Een van die groot goeders wat allemaal altyd sê, oor baie goeders wat ek opgelees het, oor mense wat vlug, gaan dier ure en ure en ure, wat hulle absoluut stil sit in plekke. En in die tyd is daar benauwd en vrees. Hier is iets om jou tyd mee te bedryf, en om jou rustig te maak. Al dan nie vir jou nie, die mense saam met jou. Vat maar die Bybel saam. Geweerlisensie, ek sal later verstaan hoekom. Hierdie kant is my medisyne. Nou, binnen my grypsak het ek een groot
eerste hulp, groot eerste hulp sak. Hierdie ene is een kleinkie, dus wat ik net om het, en hier is die nodigste. Met mense, as jylle my ooit sien op die veld, as jylle my beeldgreep gaan kyk oor opstal toe, wat ek verduidelik van as jy verdwaal op die plaas, hoe maar uit te kom, en so aan sal jylle sien hierdie sakkie is op. Maar as jylle van my ander beeldgreep sien, denk ek, jylle sal altyd sien as een of ander sakkie wat rondhang, want my sakkie is oral saam met my. As ek gaan jaag, dan gaan jaag ek met my sakkie saam met my, hy is altyd by my, ten alle tye. Hierdie is een sakkie wat praktisch vir my werk. Vir jou, jy mag ander benodig hier, jy verander jou sakkie na my toe. Hier is nie die alfa en die omega nie, mense, hier is een voorbeeld. Kijk, dit werk vir my, gaan nie nodig vir jou werk. Dit is een nieuwe interessante vraag hier. Sal jy dit voorstel om eerder een gryp trolley te gebruik vir die wat het mag moeilik vind om een gryp sak te dra? Een gryp trolley. Kijk, as jy nou praat van iets soos een winkeltrolie, denk ek nie, dit gaan werk nie, want jy gaan nie baie ver kom nie, vooral as jy, vooral met hoe ons in die landse paaie op die oomblik lyk, jy sal definitief iets moet opsit wat die slaggate, ter die slaggate kan kom, een groot gedeelte van die landse 4x4, die tabakkie sikkel om die slaggate te kom, so kies maar iets wat reg werk. Een trolie is nie een slechte idee nie. As jy een of ander vermoe het, of een of ander uitdaging het, is een trolley een fantastische idee. As jy jou grypsak, moet nie jou trolley, moet nie die alleen een trolley vat, jy vat een trolley of een type van een trekstang met twee groterige wiele aan, type van een concept, waarop jy jou, soos jy ou, voor ons hierdie saamskreep tasties gehad het vir die lichaam, wat jy so type van een trolley ding gekry, wat jou tas opgelaai het, so type ding wat jy jou grypsak kan opsit met een bykie groter wiele, as jy vir jou soering het, is een baie goeie idee. En die voordeel in so proces is, jy kan altyd jou sak sleep tot op een punt wat jy moeg raak, of die veld, of die pad en omstandighede jou nie meer toelaat nie, dan kan jy jou rugsak op jou rugsak as jou trolley opvou, en lig genoeg as kan jy trolley, soos die ou trolleys, achter op jou rugsak hak, en jy kan stap tot die weer by plek kom, wat jy dit kan neersit, en kan sleep. En weer eens, ek het 'n verskriklike ernstige hulp, persoonlikheid hier rondom my, my vrou, wys vir my, hier so type van een winkeltrolley, hierdie ding is lekker, as jy jou sak binnen om kan sit, jou rugsak binnen om kan sit, en jy kan hom saam met jou sleep, en jy kom op een punt wat jy nie meer kan sleep, en kan jy hom opvou of oprol achter op jou sak vat, hierdie ding is lig, en ek wou ook om, en achter kan wys my vrou vir my, jy kan hom nog opvou ook, ek sal hom op die oor, wacht, hy vou op. En dis hoekom my vrou in my span is. Ok, so daar vou hy op, fantastische idee, baie goeie vraag, baie goeie idee, ons vergeet op tyd van hierdie goeders altyd, maar, baie goeie idee, onthou net, jy kan die trolley vat, of enig iets anders, jy kan altyd dit los, op een punt wat jy nie verder kan gaan nie, maar het kan jou energie spaar, vir een tyd lang, as dit een probleem raak, gooi het net weg. Ok, enig ander vraag, kan ek maar aangaan. Ok, so, kom ons kyk gauw na hierdie. Hierdie is my noodhulp sakkie. Hier in die binnenkant, hier so het ek handskoene in. Daai wat uitval is hoofpynpille. So, daar is hoofpynpille. Julle sal dit nou seker kan sien nie, maar hoofpynpille. Hier is nog paar ander interessante goeders. Sanitaire ware, tampons, dit vat jy saam nie om met jou girlfriend saam met jou, of jy hoop jy gaan een girlfriend langs jy pad optel nie, hierdie goed is as mense, skietwond, as jy een skietwond kry, is dit die beste ding, om een skietwond mee te stop, as jy gat van een patroon, jy druk om en hy swel op, jy gryp jou fiets, ach jou fiets, jou vriend, gooi jou vriend jou met trolley en sleep om, tot jy plek kan kom, wat jy kan verbind, beste manier om vinnig een skietwond, toe te maak. Daar is baie van die weermagte tans wat het so type concept gebruik deesdae. Rehydrate. Mense, as jy rondloop en jy kom op een punt wat jy jou soute verloor, jou natuurlijke soute verloor, dan iewes skielik kom jy, nou net ook hy naam sit, ek weet het, my een vriend, André, sal nou seker so optrek en sê, asseblief, moet nie die goeie se name noem, jylle gaan jou afgooi. Okay. Kom ons hoop ons laagie toets.
Jy verloor as jy sweet, en jy ontfiks is en jy sweet, dan gaan al jou lichaamse soute uit, jy minerale, en dan krijg jy krampe. So maak seker dat jy op dag 1, 2, 3, elke dag, ten minste een van jy die goed saam met, een glas water drink. Schmekta, as jy, jou grootste probleem gaan maagwerkings wees, kry een maagwerkingstype van een ding is, net so belangrijk soos wat het is om water in te neem, net so belangrijk is om te stop dat water nie uitgaan nie. Een van jou grootste probleem is maagwerkings, diarrea. Inoukie, met lemminkie, self, vanselfsprekend, as jy nie lekker voel nie, een hoofpijn of koors of daai goeders mense, jy wil iets hê wat jou kan help en jy kan uitsweet, waterpille. Nou waterpille is nie die pille wat my ma drink om van haar water ontslae te raak nie, hierdie is pille wat jy binnen in jou waterbottel gooi, wat die water reinig, en wacht jy so 15-20 minute, en dan kan jy jou water drink. Ek sal nog steeds altyd sê, kook altyd jou water, liefste Banyan is Doyan, kook jou water en gooi jou pille, en filtreer jou water, gooi jou water deur jou blou lappie, nou vir die lappies kom, moet hom in die brein lappie gooi, gooi hom deur die blou lappie. Lipijs, vir die lippe, en dan ook verbrand, werk petroleum jelly. Ander kant, hierdie kant is my, luister so mense, is altyd belangrik om goed te lyk, vat ek kam saam, jy weet nooit, of jy daar jong langs die pad gaan ontmoet nie. Ou bokke, hou mys van die jong blare. Ou toppies soos ek uit die bril skoonmaker, nodig, om jou brillense skoon te maak. Dis nie soos ek die girls kan beter sien. Ok, koffie. Koffie is een baie belangrike ding. Hierdie is een 3-in-1, met ander daar suiker, melk en koffie in. Daar is niks wat een mens op jou laagtepunt van jou dag opkikker soos een kopie koffie. Vat altyd koffie saam, baie mense vat warm chokolade saam, maar koffie kikker jou op, hy hou jou een bietjie wakkerig, ons allemaal weet, hy het so type van een kaffeïn, en so moet nie die kaffeïn vrye koffie koop, het gaan nie werk as een opkikker nie. Vat iets soos hierdie koeldrankie saam, wat ek sy naam ekie gaan sê, nie is hy, gooi om in 2 liter water in die waterproe, soos iets, baie van die plekke wat jy water gaan optel en met mekaar maak, gaan hy waterproe soos, hoe had ek nou die dag gesê, my hondse, soos het my hondse winde reik. So, baie keer, alhoewel die water drinkbaar fysies en gezond is, wil jy ietsie ingooi, jy weet, dat die water nie bietjie beter proe, want jy is miskien nie gewoond aan die type van een braakwater of iets nie, so vat maar so koeldrankie saam. Ek hou altyd van my soppie saam te vat, is maar die selwe ding in die aand as het koud is en jy is eensaam, vat een soppie, as jou koffie op is, vat jou soppie jou terug na jou oma toe, dat denk jy in al die goeie tye wat jy siek was, en natuurlijk een energie etikie. Die hoofsak, die hoofsakie, beskerming, parabellum met extra magazijne. Hier is hun Engels sê hulle lanyard, ek weet nie wat het reg in Afrikaans is nie, maar dis, hierdie is een gevlegde touw, en as ek hierdie twee touwe uit mekaar het haal, is hulle omtrent ewen lang, en hulle kan as twee veters dien, ek kan seil vastmaak, ek kan goed as mekaar vastmaak, ek het een touw, as ek my mes wil hee, dan kan ek om my hand vastmaak, en hierdie kant op my mes vastmaak, dan kan my mes nie afval van my af nie, of anderste kan ek om verder ooptrek, en om my nek hang, en iets wat ek wil vasthou, kan nie wegraak nie, hier is een touwkie aan, dier die proces van knoopies kan ek vir julle wys om dit te doen. Hierdie ding is belangrik, hierdie is een life straw, een life straw maak jy oop, druk hem in die water, en hierdie kant nie sy gerechtheid, jy het die pille nodig nie, jy het die waterkook nodig, jy druk hem regheid, weer eens, as jy gaan kyk na my beeldgreep, oor opstel, toos jy sien hoe ek regheid, die krip uit, ek hierdie ding uitdruk. Een masker. Mense, een gezichtmasker, steek nie op haard weg nie. En alhoewel dit nou een inding is, rondom COVID-19, en allemaal gezichtmaskers het, rondom COVID-19, kan ek net vir julle sê, dat een gezichtmasker is, buiten COVID-19 ook belangrijk. As jy inkom in stofstorms, of as jy in een area inkom, wat daar, die blommetjies,
Stuifmeel. Stuifmeel of iets is, vooral ik weet, in Zuid-Afrika het ek beleef in die voortrekkerkampen bij Wemmershoek, in September, is die stuifmeel van hy so erg, dat mense letterlijk migraines kry. Stof, as daar stofstorms kom vir julle wat in die kus bly, julle weet hoe lyk oos weer, en vat het maar saam. Dit vat nie ekstra nie, jy kan hom tot gebruik in een lappie ook. Gepraat van lappies, ek het een blou lappie en een bruin lappie. Die blou lappie is vir my hande was, my gezicht was, en my kos filtreer, my water filtreer, en sulke goed is. Die bruin lappie is nie daarvoor. Moenie die mekaar, reel nummer 1, moenie die mekaar raak met jou blou en jou bruin lappie. Mense, wanneer jy in die veld stap, een bykie water op een lappie, as jy jou sterre wil afvee, is soveel beter as een handvol blare, soveel beter as toiletpapier. Daar, naast die concept van julle wat ooit van julle wat in die veld rondgeloop in die landtuin, ek praat nie van julle wat achter, ek praat nie van julle wat gaan jag achter op 'n bakkie nie, ek praat van julle wat fisies stap, sal weet, naast maagwerkings, is jou tweede groot probleem, is, jy moet jou hande beskerm, ons gaan nou daarby kom, jy moet jou hande beskerm, maagwerkings, en die volgende ding wat die probleem waarmee jy gaan sit, is een lappie. En, is weer eens, my vrou wat vir my goeders bring, sit die lappie in een plastiek sakkie wat seel, vir alles die nat is, of, maar vee jou boude met een nat lap af, mense, want jou volgende probleem wat jy gaan kry, naas jy om jou handen te beskerm, naas diarrhea, is, daar is niks erger as om een, ek het nou nie een mooie woord om dit te sê nie, maar een brandende hol te hê nie. Daar is niks ernstig as dit nie, hy is later so rooi, dat jy jou twee, jy loop later met jou hande so achter, jy trek jou wange so uit mekaar uit, dat jy net nie, jylle ken die gevoel, ek of jylle nie vertel nie, gebruik maar een nat lappie dit werk. A multi tool, ons allemaal ken hom, ek wil hom nie te verduidelik nie. Ek is baie lief vir my my weermag, my swisterse weermag mesietjie. Mense, daar is een reeks op YouTube wat julle gaan kyk oor hierdie goeders. Ek het die ouse naam nie vergeet, maar so ou Duitserkie, tik maar net in hierdie naam wat ek nie nou mag sê nie, want ek dink is die naam wat ek laatst gesê het, hulle my afgegooi het. Maar julle weet, gaan kyk hierdie AMI mesietjies. Daar is een ongelooflike reeks video's wat Immerman of iets gemaakt het, een Duitser. En mense, as jy dit gekyk het, gaan jy vir jou môre een van hierdie Switzers van AMI mesietjies koop. Ok, weer eens om terug te kom by daai wange wat jy wat die pad het wil trek, Vaseline. Petroleum jelly. Mense, petroleum jelly is baie belangrik, wat jy ook kan sê van petroleum jelly is brandmerke, of as jy gebrand is, petroleum jelly help nie vir soveel goeders. Dit is ongelooflik vir hoeveel goed petroleum jelly werk. As jy ooit oud genoeg is om 'n babietjie te gehad het, sal jy weet, een mens gaan nêrens sonder petroleum jelly nie. Handskoene. Mense, moet nie denk jy so mof jou met jou handskoene dra nie, beleef jy in 'n goeie paar handskoene. Hierdie twee gereedskapstukke is die mees belangrikste gereedskapstukke wat jy kan saamvat naas jou dop. Saam met jou brein en jou hande het oermense oorleef. Nie miljoene jare terug, die aarde is net 6000 jaar oud vir die mense wat het nog nie weet nie. So, ons voorvaders het ongelooflik baie goeders gedoen met ons hande en ons verstande. Ok, beskerm jou hande. As jou hande gesny is en voldoorings is, is hulle verby. Dan moet jy daar een kant loop sit en maar vir mama vra om al die werk vir jou te doen. Ek hoop jy ek geen of julle idees nie. Ok, sorry mamas. Een kompas. As jy een kompas koop, wil ek nou vir julle sê, belê in 'n ordentlike kompas. Spandeer maar die extra geld. As jy nie weet wat nie, en jy moet nou maar ene koop, en jy het nou nie tyd om vir my te vra hoe jy moet lyk nie, koop een kaart, kompas, enetjie met so'n plastiek achtergrondje wat die kompas op sit, hierdie is natuurlijk definitief een baie beter weergawe, maar moet nie die ronnetjies koop wat so net so opslaan en nie, wat lyk of jy nou Rambo is nie, hulle werk jy goed nie. Ok. Natuurlijk die ou flint,
Ek is seker van julle het nou al as julle my video gesien het van wat se beeldgroep was dit nou gewees wat ek gemaak het. O, blikkiesstoof. Kyk, blikkiesstoof sal jy sien, nou maak mense vuur met hierdie goed. 'N Flint, dis 'n gewone flint. Hierdie is 'n seil speeltjie. Dit is om vir mense te kan wys as daar 'n probleem is, maar as jy bietjie jonger is of 'n jong girl optel kan sy pysies uitdruk op hom. Baie goeie ding. Kry vir julle wat in die veld nie die veld ken nie. Kry vir hierdie dingetjie is lekker, is lekker handige kaartjie en op hom, julle sal hom nie regtig kan sien nie, maar op hom is al die verskillende diere, hulle spore, hulle bollies. Kyk hoe groot hulle bollies en hulle spore is en al sulke goeders en dan weet jy of die gogga wat se spore daar lê is 'n gogga wat jy kan eet en of dit 'n gogga is wat vir jou gaan eet. Jy weet jy as jy daai spore sien, kan jy check, kan jy kyk op hierdie kaart of jy moet hardloop na hom toe of weg van hom. En ek dink fluit my storie is uit. Is daar nog 'n vraag? Jep. Moet mens iets soos malaria pille ook insit? Hoekom beplan jy malaria te kry? kom ek sê gou vir jou so, jy is in twee verskillende areas. Jy is of in 'n malaria area of jy is nie. As jy in 'n malaria area is, dan is jy klaar daar en dan moet jy daar moet saamlewe en ons is in elk geval op pad om jou uit die malaria area te vat as daar 'n noodgeval is. En as jy nie in 'n malaria area is nie, nee, ons gaan nie in 'n malaria area in nie. So my persoonlike ding is malaria pille. Ek sê nie jy moet dit nie vat nie, maar malaria pille vir my is nie baie hoog op die lys vir malaria pille nie. Ons het 'n redelike 'n studie gedoen binne in vir julle wat nie weet nie. Ons is al vir amper twee dekades besig met planne met die planne en die uitleg en so aan en as ons praat van 'n noodplan inisiatief, praat ons hier van vyf ouens wat beplan om saam met die brandweer te gaan kamp in 'n noodgeval of by ergens by plaas te gaan bly nie. Daar is werklik waar 'n nasionale ontruimings noodplan om te onttrek en te oorleef vir 'n lang termyn op 'n sekere plek. Ons het redelik baie studies gedoen daar rondom en ons het byvoorbeeld wat ons betref in Namibië het ons ongelooflike gaan kyk na die Dorsland trek. Daar's baie om te leer die Dorsland trek. Daar het klomp van ons voorouers klaar heen gegaan sodat ons nie hoef heen te gaan oor dieselfde redes nie tensy ons osself totaal dwaas gedra het. So ons het al geleer dat plekke soos malaria areas is nie waarna ons gaan nie. Ons bly weg daarvan af. Ons sal maar dat die ander ouens maar daai gedeelte vir hulle kry. Ek hoop dit antwoord die vraag. Is daar nog vrae? So, ons is besig om aan ons einde van ons storie te kom. Hoe laat sit nou? So, ons is op die einde van ons beeldgreep te kom. Daar's nog een ding wat ek julle wil wys. Mense, as julle wil begin, as jy nie 'n slaapsak kan bekostig of iets nie, maak vir jou 'n bedrol. Jy sal nie glo hoeveel mense net op 'n bedrol slaap nie. As jy 'n paar keer op 'n bedrol geslaap het, sal jy agterkom, "Sjoe, dis eintlik baie vinniger." Jy weet, jy kry al die twee tipe ouens. Jy kry daai ouens wat jy nooit in die veld sien nie. Hy's daar, maar hy kyk nou aan en jy sien hom net nie. wat het jy maar aan? En hy sit gewoonlik agterop op die Toyota bakkie 300 meter van 'n bok wat nie eens weet hy's daar nie, maar daarom trek ek hom aan. Toe maar dis 'n persoonlike grappie. vir julle wat in camo jag, ek is jammer. Jy sal altyd sien hy staan, die jagter staan in sy volledige camo langs die bok wat hy geskiet het en die ou wat langs hom staan in 'n klein jeankort broekie en 'n T-hemp en 'n paar bootse met moffies op. Moffies is daai klein kamaste wat hulle oorsit oor hulle voete. Daai ou met die klein jean in die T-hemp, daai ou is die boer. Hy jag al vir jare lank al sonder ek hom baadjie. Maar jy sal julle agterkom dat hierdie ouens gewoonlik nie in allerlei snaakse slaapsakke slaap nie. Hulle slaap in 'n bedrol. Maar bedrol, as ek nou hierdie een vir julle kan wys, is baie eenvoudig. Dis net en moenie die cheapies koop nie. Koop 'n redelike goeie spons matrasietjie. Hierdie is eene wat ek geprivatiseer het van my vrou se
rondspring op muziek en voeten in die lucht en skop processen. En dan rol je net een klein, soos een vlieskonversie binnen. Mensen, zolang as wat jy jou koue van onderaf blok en jy het ietsie boor jou lichaam, jy sal nie glo net hierdie konversie. Hoe warm jy slaap as jy die wind afgekeer het. Met ander woorde, moet nou nie in die windklop lê nie, gaan lê agter 'n klip. Vir julle in die Kalahari, julle gaan 'n groter uitdaging hê om 'n klip te vind. Grawe maar 'n gat in die sand. Oké, as daar geen verder vrae is nie, hoop ek, dit was interessant gewees. Baie dankie vir julle wat my reeks volg. Daar is een inteken knopje vir julle wat Afrikaans is, vir julle wat nog nie in Afrikaans is nie, subscribe, dan is daar een klokkie wat jy lei, ek druk, en daar is een opduimpie, daar is een opduimpie wat jy kan gooi. Ongelukkig kan is die afduimpie heeltemal weg, ek dink, soos ek reg onthou, is hy heel eerste, heel onder in die grypsak ingepak, so moet my nou uitkrap nie, gee my nou die opduimpie, as het nodig is, lever julle kommentaar, vraag julle vraag, of stuur vir ons die e-pos, as jy wil, by suidweslanders@gmail.com of gaan krap op ons webwerf rond www.suidweslanders.com. As jy Suid-Afrika is, gaan krap daar rond by Suidlanders. Ek kan nie hulle webwerf onthou nie, hulle is .co.za, ja, Suidlanders.co.za, ek dink so. Soek my net vir kolonel Wynand, toe hy ook kyk sy video's in die oggende, baie interessant. Moet nie alles glo wat jy op die internet sien nie, en dan mag ons... Hier is nog een laaste vraag. Ja, as laaste vraag. Is die gewig van die slaapmatras min of meer dieselfde as die slaapsak? Nee. Ja en nee. As jy verkeerde slaapsak koop, dan is die slaapsak definitief zwaarder as die bedrol. As jy die regte slaapsak koop, dan moet jy vir my 'n bietjie geld leen. 'n Goeie donskombers slaapsak is by verre baie beter. Mense wat die geld spandeer om daai slaapsakke te maak, die mense wat geld spandeer om daai slaapsakke spandeer miljoene rand om hulle te toets en hulle te sit, en dit is ongetwyfeld fantasties. Nie altyd dink ek die geld werd hier by ons nie. Die slaapsak is die geld werd, maar by ons, waar ons nie regtig waar lang en koue winters het, nie, ek dink nie een minus 15 slaapsak is regtig nodig in Namibië nie. Ek is sensitief vir die koue en ek oorleef met 'n bedrol. Ek het slaapsak en hierdie een is 'n slaapsak, maar ja, nie 15.000 rand se slaapsak nie. Maar 'n slaapsak, 'n dons slaapsak, pak het so klein dingetjie in, hy's baie kleiner, baie ligter. Die vraag is wat jy vir jouself moet vra, kan jy dit bekostig? Die konsep op die bedrol wat ek probeer wys het is dat as jy begin, hoe kan jy letterlik met hoef jy kan jy met R500 wegkom om 'n bedrol te maak? Jy hoef nie duisende rande se so slaapsakke te koop nie. As jy duisende rande se slaapsak kan koop, fantasties. Ry jy heel moontlik seker 'n Ford bakkie. nog is daar nog vrae? Mense, ek wil julle graag te lang besig hou nie, ons probeer die video's eintlik 'n halfuur hou, ons kry dit nie reg nie. Maar is lekker om saam met julle te kuier. Mag ons liewe Vader in die hemel in hierdie hele in hierdie moeilike tyd wat ons nou beweeg vir julle en julle gesinne veilig en beskerm. Ons is besig om 'n noodfonds oop te maak. En ons sal later vir julle die bankrekeningnommers gee en vir die wat julle wat kan. Daar gaan nie vereiste wees met die van julle wat kan dra by. Daar's al hoe meer en meer burgers wat swaar kry, al hoe meer volksgenote wat swaar kry. En as jy 'n volksgenoot is wat op sonder werk sit of wat swaar kry, ons dink aan julle. Ons dink aan julle en ons bid vir julle. En ek weet dis goedkoop woorde om te sê. Maar ons liewe Vader in die hemel slaap nie. Ons bid vir julle. Mag God julle beskerm in julle tyd en mag sy rykste seën oor julle neerdaal. Voorspoed vir julle beplanning en hier uit die hartjie van Namibië uit die klein dorpie Okahanya, Wiedersehen.